1 Konings 20. Koning Ben-Hadad van Aram het sy leer opgeroep. Hy is gesteun deur 32 konings met hulle perde en strydwaans. Hulle het Samaria, die hoofstad van Israel, beleer en dit aangeval. Ben-Hadad het boodskappers die stad ingestuur na koning Agab van Israel en vir hom laat weet: Ben-Hadad sê, jou silwer en goud behoort aan my, ook die mooiste van jou vroue en kinders. Dis goed so, my heer, antwoord Agab terug. Ek en alles wat ek besit behoort aan u. Ben-Hadad se boodskappers het weer by Agab gekom en gesê: Ben-Hadad laat weet: ek het reeds geëis dat jy jou silwer en goud, jou vroue en kinders vir my moet gee. Maar môre omtrent hierdie tyd stuur ek my amptenare om jou paleis en die wonings van die onderdane te deursoek. Hulle sal alles vat wat jy as waardevol beskou. Die koning van Israel roep toe al die leiers van die land bymekaar en sê: let op hoe hierdie man 'n moeilikheid soek. Ek het reeds ingestem toe hy my vroue en kinders, my silwer en goud opgeëis het. Die leiers en die hele volk sê egter: moenie luister nie en moenie toegewings maak nie. Agab sê toe vir Ben-Hadad se boodskappers: sê vir my heer, die koning, ek sal vir u alles gee waarvoor u die eerste keer gevra het. Aan die laaste eis kan ek egter nie toegee nie. Die boodskappers het teruggegaan en die antwoord oorgedra. Ben-Hadad stuur toe die volgende boodskap vir Agab: mag die gode onheil oor my bring as daar nog genoeg stof van Samaria oorbly, dat ek vir elkeen van my manskappe 'n handvol kan gee. Die koning van Israel antwoord hom. Hulle sê: 'n soldaat wat nog aantrek vir die geveg moenie spog soos een wat alreeds oorwin het nie. Toe Ben-Hadad hierdie antwoord hoor, was hy en die ander konings besig om in die tente te drink. Maak julle klaar om aan te val, sê Ben-Hadad vir sy offisiere. Hulle het toe voorberei vir die aanval. 'n Profeet het na koning Agab toe gekom en vir hom gesê: dit is die boodskap van die Here. Sien jy hierdie groot menigte? Ek sal hulle vandag in jou mag oorgee. Dan sal jy besef dat ek die Here is. Agab vra toe: hoe sal die Here dit doen? Die profeet het geantwoord: dit is wat die Here sê, deur die jong soldate van die distrikshoofde. Wie moet eers aanval, vra Agab. U moet, antwoord die profeet. Agab het die jong soldate van die distrikshoofde opgestel. Daar was 232 van hulle. Hy het ook die res van sy leer van 7000 man agter hulle opgestel. Teen ongeveer die middag, terwyl Ben-Hadad en die konings van die 32 bondgenote nog besig was om in hulle tente te drink, het die jong soldate van die distrikshoofde aan die voorpunt uit die stad opgeruk. Soos hulle nader kom, is Ben-Hadad ingelig. Daar kom troepe uit Samaria. Of hulle nou kom vir vrede of vir oorlog, vang hulle lewendig, beveel Ben-Hadad. Teen hierdie tyd het die jong soldate van die distrikshoofde reeds uit die stad getrek met die leer agter hulle aan. Elke Israelitiese soldaat het sy Arameese opponent doodgemaak. Die hele Arameese leer het paniekbevange gevlug met die Israeliete agter hulle aan. Koning Ben-Hadad en 'n klompie ander het egter op perde gevlug. Die koning van Israel het uit die stad gekom en die perderuiters en die strydwaanmagte verslaan. Die Arameërs is in groot getalle afgemaai. Daarna het die profeet weer gekom en vir koning Agab gesê: tref voorbereidings en beplan vir nog 'n aanval, want oor 'n jaar sal die koning van Aram weer teen u optrek. Daarna het Ben-Hadad se raadgewers vir hom gesê: die gode van die Israeliete is berggode. Dis hoekom hulle gewen het. Maar as ons die oorlog op die vlaktes voer, sal ons hulle verslaan. Ons moet net die volgende verandering maak: onthef die konings van hulle bevelsposisies en vervang hulle met gewone bevelvoerders. U moet self weer 'n leer op die been kry soos die een wat verslaan is. Laat daar net soveel perderuiters
strydwaans en manne wees soos voorheen. Dan pak ons hulle op die vlaktes. Daar is geen twyfel dat ons hulle dan sal verslaan nie. Koning Ben-Hadad het toegemaak soos hulle voorgestel het. Die volgende jaar het hy die Arameese leer opgeroep en na Afek opgetrek om teen Israel te veg. Israel het hulle leer opgeroep en goed voorberei teen die vyand opgetrek. Die Israeliete het teenoor die Arameëse kamp opgeslaan. Hulle het egter soos 2 troppe bokke gelyk in vergelyking met die groot Arameese mag wat oor die vlakte versprei was. Die man van God het weer na die koning van Israel gegaan en gesê: "Dit is wat die Here sê. Die Arameërs het gesê die Here is 'n berggod en nie 'n god van die vlaktes nie. Daarom gee ek hierdie groot leer oor in julle mag. Dan sal julle erken dat ek die Here is." Die 2 leers het 7 dae lank so teenoor mekaar opgestel gestaan. Op die 7de dag het die geveg uitgebreek. Die Israeliete het 100,000 Arameese voetsoldate op een dag doodgemaak. Die res het na die stad Afek gevlug. Toe val die muur om op 27,000 man. Ben-Hadad het die stad ingevlug en van huis tot huis weggekruip. Ben-Hadad se offisiere sê toe vir hom: "Ons het gehoor, die konings van Israel is baie genadig. Kom ons trek rouklere aan en maak toue om ons koppe vas. Dan gee ons oor aan die koning van Israel. Miskien sal hy u lewe spaar." Hulle trek die rouklere aan en sit toue om hulle koppe. So het hulle na die koning van Israel gegaan en hom gesmeek. "U dienaar Ben-Hadad sê: Laat my asseblief lewe." Die koning van Israel antwoord: "Lewe hy nog? Hy is my broer." Die boodskappers het gou na hierdie strooihalm van hoop gegryp en geantwoord: "Ja, Ben-Hadad is u broer." "Gaan haal hom dan," sê die koning van Israel. Toe Ben-Hadad daar kom, het Agab hom genooi om op sy strydwa te klim. Ben-Hadad sê vir hom: "Ek sal al die dorpe wat my pa van jou pa afgevat het, teruggee. Jy kan ook 'n handelsbuurt in Damaskus inrig soos my pa in Samaria gedoen het." Agab sê toe: "As jy 'n ooreenkoms met my sluit, sal ek jou vrylaat." Hulle het toe 'n ooreenkoms aangegaan en hy het Ben-Hadad laat gaan. In opdrag van die Here het een profeet vir die ander een gesê: "Slaan my," maar die man het geweier om dit te doen. Toe sê die profeet vir hom: "Kyk, omdat jy ongehoorsaam was aan die woord van die Here, sal 'n leeu jou doodmaak sodra jy van my af weggaan." Toe hy weggaan, het 'n leeu hom dan ook teëgekom en hom verskeur. Daarna gaan die profeet na iemand anders en sê: "Slaan my." Hy het so gemaak, hom geslaan en selfs verbond. Die profeet het 'n verband oor sy oë gedraai om homself te vermom en langs die pad die koning ingewag. Toe die koning verbykom, roep die profeet na hom en sê: "My heer, terwyl ek in die geveg was, bring iemand 'n gevangene na my toe." Hy het gesê: "Pas hierdie man op. As hy om enige rede ontsnap, sal jy vir hom moet instaan of 'n boete van 30 kg silwer betaal." Maar terwyl ek met iets anders besig was, het die gevangene weggekom. "Nou, dan is dit jou fout," antwoord die koning van Israel. "Jy het die oordeel oor jouself gebring." Toe ruk die profeet die verband van sy oë af en die koning het hom as een van die profete herken. Die profeet sê vir hom: "Dit is wat die Here sê. Jy het die lewe gespaar van die man wie se lewe ek geëis het. Daarom sal jy in sy plek sterf en jou volk in die plek van sy volk." Die koning van Israel het bedruk en woedend na sy huis toe gegaan en in Samaria aangekom. 1 Konings 21. Hierna het die volgende gebeur. Koning Agab van Samaria het 'n paleis in Jesreel gehad. Langs die paleis was 'n wingerd wat aan Nabot die Jesreeliet behoort het. Op 'n dag sê Agab vir Nabot: "Aangesien jou wingerd net langs die paleis is, wil ek dit graag van jou koop vir 'n groentetuin. Ek sal vir jou 'n beter wingerd in ruil gee. Anders kan ek jou daarvoor betaal."
Maar Nabot het Agab geantwoord: Mag die Here verhoed dat ek die erfgrond van my voorouers vir u gee. Agab het huis toe gegaan en was bedruk en woedend oor Nabot se antwoord. Hy het op sy bed gaan lê met sy gesig na die muur toe en wou niks eet nie. Wat gaan met jou aan? Vra sy vrou Isabel vir hom. Wat het jou dan so ontstel dat jy niks wil eet nie? Ek het vir Nabot gevra om sy wingerd aan my te verkoop of dit met 'n ander wingerd te ruil, maar hy het geweier, sê Agab vir haar. Hy het gesê, hy sal dit nooit vir my gee nie. Is jy koning van Israel of nie? Vra Isabel. Staan nou op en eet en moenie jou verder daaroor bekommer nie. Ek sal Nabot, die Jesreeliet, se wingerd vir jou kry. Sy skryf toe briewe namens Agab, plaas sy seël daarop en stuur dit aan die oudstes en leiers van die stad waar Nabot gewoon het. In haar brief het sy beveel: kondig 'n vasdag af en laat Nabot op 'n prominente plek sit. Laat 2 gewetenlose manne teenoor hom gaan sit en laat hulle hom aankla. Jy het God en die koning gevloek. Vat hom dan weg en stenig hom. Die oudstes en die leiers het toe so gemaak soos Isabel in die brief geskryf het wat sy vir hulle gestuur het. Hulle het 'n vasdag afgekondig en Nabot voor in die byeenkoms laat sit. 2 gewetenlose manne het toe ingekom, teenoor hom gaan sit en Nabot voor al die mense aangekla. Jy het God en die koning gevloek. Hulle het hom toe uit die stad gesleep en met klippe doodgegooi. Hulle laat weet toe vir Isabel: Nabot is met klippe doodgegooi. Toe Isabel die nuus kry, sê sy vir Agab: Staan op en gaan lê beslag op die wingerd wat Nabot nie aan jou wil verkoop nie. Jy kan dit maar kry, want hy is dood. Agab het dadelik na die wingerd toe gegaan en dit vir hom gevat. Die Here het toe vir Elia die Tisbiet gesê: Gaan na Agab toe, wat in Samaria as koning van Israel regeer. Hy is in Nabot se wingerd wat hy in besit geneem het. Gee vir hom die volgende boodskap: Dit is wat die Here sê: Is dit nie sleg genoeg dat jy Nabot doodgemaak het nie? Moet jy hom nou ook nog beroof? Sê verder vir hom: Net daar waar die honde Nabot se bloed opgelek het, daar sal die honde ook jou bloed oplek. Ja, joune. So, het my vyand my toe gekry? Vra Agab vir Elia. Ja, antwoord Elia. Ek het jou gekry omdat jy jouself uitverkoop het om te doen wat vir die Here boos is. Die Here sê: Ek gaan 'n ramp oor jou bring en jou nageslag uitwis. Nie een van jou manlike afstammelinge in Israel, wie dit ook al is, sal dit oorleef nie. Omdat jy my getart en Israel laat sondig het, gaan ek jou koningshuis uitroei, soos ek met Jerobeam, seun van Nebat, en die koningshuis van Baesa, seun van Achia, gedoen het. Oor Isabel het die Here gesê: Die honde sal Isabel by die stadsmuur van Jesreel opvreet. En wat die res van jou familie betref, hulle wat in die stad sterf, die honde sal hulle opvreet. Hulle wat in die veld sterf, die roofvoëls sal hulle verslind. Daar was nie nog iemand wat soveel boosheid voor die Here bedryf het soos Agab, waartoe sy vrou Isabel hom aangehits het nie. Hy het afskuwelik opgetree deurdat hy afgodsbeelde aanbid het, net soos die Amorite wat die Here ter wille van die Israeliete uit die land gedryf het. Toe Agab hierdie boodskap hoor, het hy sy klere geskeur, rouklere aangetrek en gevas. Hy het selfs in 'n roukleed geslaap en neerslagtig rondgeloop. Die Here het weer 'n boodskap vir Elia, die Tisbiet, gegee. Het jy opgelet dat Agab homself voor my verootmoedig het? Omdat hy dit gedoen het, sal ek die ramp nie gedurende sy lewe laat gebeur nie. Ek sal eers tydens die regering van sy seun die ramp oor sy familie bring. 1 Konings 22. 3 jaar lang was daar geen oorlog tussen Aram en Israel nie. Gedurende die 3de jaar het koning Josafat van Juda vir koning Agab van Israel gaan besoek. Tydens die besoek sê Agab vir sy amptenare: Besef julle dat die Arameërs nog steeds ons stad Ramoth Gilead beset, en ons het niks daaraan gedoen nie.
Toe vra hy vir Josafat, sal jy saam met my gaan veg by Ramot Gilead? Josafat het Agab geantwoord, maar natuurlik, ek is saam met jou in die saak. My soldate is tot jou beskikking en ook my perde. Josafat voeg egter by, maar laat ons net eers die Here raadpleeg. Die koning van Israel laat roep die profete, omtrent 400 van hulle. Hy vra hulle, moet ek teen Ramot Gilead optrek, of moet ek dit liewer nie doen nie? Hulle antwoord, gaan gerus, die Here gee die stad oor in u mag. Maar Josafat vra, is hier nie dalk ook nog 'n ander profeet van die Here wie ons kan raadpleeg nie? Koning Agab antwoord, hier is nog een van die Here se profete wat ons kan raadpleeg. Maar ek haat hom, want hy het net altyd slegte nuus vir my. Sy naam is Micha, seun van Jimla. Jy moet liewer nie so praat nie, sê Josafat. Die koning van Israel roep toe een van sy amptenare en sê, gaan gou en bring Micha, seun van Jimla, hiernaartoe. Koning Agab en koning Josafat het albei hulle koninklike klere aangehad. Hulle het elkeen op sy troon op die dorsvloer by die poort van Samaria gesit. Al die profete was besig om hulle voorspellings daarvoor hulle te maak. Een van hulle, Sedekia, seun van Kenaana, het 'n paar eysterhorings gemaak en aangekondig. Dit is wat die Here sê. Met hierdie horing sal u die Arameërs platstoot en uitwis. Al die ander profete het saamgestem. Ja, sê hulle, trek op teen Ramot Gilead en verslaan hulle, want die Here gee vir u die oorwinning. Intussen het die boodskapper wat vir Micha gaan roep het, hom gewaarsku. Luister, al die profete voorspel 'n oorwinning vir die koning. Jy moet liewer met hulle saamstem en ook 'n gunstige aankondiging maak. Maar Micha antwoord, so seker as die Here leef, ek sal net dit sê wat die Here my beveel om te sê. Toe Micha by die koning aankom, vra Agab vir hom, Micha, moet ons optrek teen Ramot Gilead, of moet ons dit nie doen nie? Micha het geantwoord, ja, trek maar op, die Here sal die stad in die koning se mag oorgee. Maar die koning berisp hom, hoeveel keer moet ek jou nog sê om net die waarheid te praat wanneer jy namens die Here 'n uitspraak gee? Toe sê Micha vir hom, in 'n visioen het ek Israel gesien verstrooi op die berge, soos skape sonder 'n herder. Die Here het gesê, hulle koning is dood. Laat elkeen van hulle maar in vrede teruggaan na sy huis toe. Het ek nie vir jou gesê nie, sê die koning van Israel vir Josafat. Hy gee nooit enige uitspraak teen gunste van my nie. Micha het voortgegaan. Luister wat die Here sê. Ek het die Here gesien waar hy op sy troon sit met die hemelse leermag weerskante van hom. Die Here het gesê, wie sal vir Agab gaan oortuig om teen Ramot Gilead oorlog te maak, sodat hy daar kan omkom? Hulle het hierna toe en daarna toe gepraat. Uiteindelik het die leengees voor die Here gaan staan en gesê, ek sal dit doen. Hoe sal jy dit doen, vra die Here vir hom. Die gees het geantwoord, ek sal gaan en al Agab se profete oortuig om leuns te vertel. Jy sal slaag, sê die Here, gaan voort en doen dit. U sien, die Here het 'n leengees in die monde van die koning se profete gelê, omdat die Here 'n ramp vir jou bepaal het. Toe gaan Sedekia, seun van Kenaana, na Micha toe en slaan hom deur die gesig. Hoe het die Here se gees dan by my verbygegaan om met jou te praat? Vra hy. Micha het geantwoord, jy sal dit binnekort agterkom wanneer jy van een vertrek na 'n ander vlug om weg te kruip. Toe beveel die koning van Israel, arresteer Micha en vat hom na Amon, die burgemeester van die stad, en na my seun Joas toe. Sê vir hulle die koning beveel, sit hierdie man in die tronk en gee hom niks meer as brood en water, totdat ek veilig van die oorlog af terugkom nie. Maar Micha antwoord, as die koning veilig terugkom, het die Here nie deur my gepraat nie. Verder sê hy vir die omstanders, julle moet almal luister na wat ek gesê het. Die koning van Israel en koning Josafat
van Juda het toe teen Ramot Gilead opgetrek. Koning Agab van Israel het vir Josafat gesê: "Voor ons begin veg, gaan ek my vermom. Jy kan gerus jou koninklike klere aanhou." Die koning van Israel het hom toe vermom en so aan die geveg deelgeneem. Die koning van Aram het die bevelvoerders van sy 32 strydwaans beveel: "Spits julle net toe op die koning van Israel. Moenie aan enigiemand anders klein of groot aandag gee nie." Toe die bevelvoerders van die strydwaans vir Josafat sien, sê hulle: "Dit moet die koning van Israel wees." En hulle het op hom toegesak. Toe het Josafat om hulp geroep. Die bevelvoerders van die strydwaans het egter besef dat dit nie die koning van Israel was nie en het opgehou om hom te agtervolg. Iemand het egter blindweg 'n pyl afgeskiet. Die pyl het die koning van Israel tussen die skubbe van sy harnas en die borsplaat getref. "Draai weg en kry my uit die geveg," beveel Agab, die drywer. "Ek is gewond." Die geveg het egter so hewig geword dat Agab verplig was om die hele dag teenoor die Arameërs regop in sy strydwa te bly staan. Teen die aand het hy gesterf. Die bloed uit sy wond het tot in die bak van die strydwa geloop. Toe die son begin ondergaan, is daar in die kamp geroep: "Elke man terug na sy stad, elkeen terug na sy land toe." Die koning was reeds dood. Sy liggaam is na Samaria toe gebring en hy is daar begrawe. Hulle het die strydwa by die dam van Samaria afgespoel, waar die prostituie hulle self altyd was. Die honde het gekom en die koning se bloed opgelek, net soos die Here gesê het. Die ander gebeurtenisse tydens Agab se regering, die vertellings oor die Ivoorpaleis en die stede wat hy gebou het, is opgeteken in die boek van die Handelinge van die konings van Israel. Agab is dood en sy seun Ahasia het hom opgevolg. Josafat, seun van Asa, het in die 4de regeringsjaar van koning Agab in Israel koning van Juda geword. Hy was 35 jaar oud toe hy koning geword het en hy het 25 jaar lank in Jerusalem regeer. Sy ma was Asuba, die dogter van Silgi. Josafat het in die voetspore van sy pa Asa gevolg. Hy het nie daarvan afgewyk nie en gedoen wat vir die Here reg was. Die heidense hoogtes is egter nie verwyder nie, sodat die volk nog steeds daar geoffer en wierook gebrand het. Josafat het in vrede met die koning van Israel geleef. Die ander gebeurtenisse tydens Josafat se regering, sy dapperdade en die oorloë wat hy gevoer het, is opgeteken in die boek van die Handelinge van die konings van Juda. Hy het die tempelprostituie wat uit die dae van sy pa Asa oorgebly het, uit die land verban. In daardie tyd was daar geen koning in Edom nie. 'n Plaasvervangende persoon het as koning opgetree. Josafat het ook Tarse skepe gebou om goud uit Ofir te gaan haal. Die skepe het egter nooit soontoe gevaar nie, omdat hulle by Esjon-Geber skipbreuk gelei het. In daardie tyd het Ahasia, seun van Agab, voorgestel: "Laat my manne saam met joune op die skepe vaar." Josafat het egter geweier. Toe Josafat sterf, is hy in die familiegraf in die Dawidstad begrawe. Sy seun Joram het hom as koning opgevolg. Ahasia, seun van Agab, het in die 17de regeringsjaar van koning Josafat van Juda in Samaria koning van Israel geword. Hy het 2 jaar in Samaria oor Israel regeer. Hy het egter gedoen wat verkeerd was vir die Here. Hy het die pad van sy pa en ma gevolg en die voorbeeld van Jerobeam, seun van Nebat, wat Israel laat sondig het. Hy het Baal gedien en aanbid. Daarmee het hy die Here, die God van Israel, uitgetaar, net soos sy pa gedoen het.